Hallo weer, welkom hier by ons Donderdag Goedenking. Dis altyd 'n voorreg om jou hiersul te hê op hierdie platform ook by Ritmia Gemeente. En uh hiersou by Ritmia Gemeente is ons verjaarsdag. En deel van ons verjaarsdag wil ons regtig luister na waarmee God besig is en waantoy ons wil vat vir die volgende seisoen ook. En ek dink in ons eie persoonlike kapasiteit, vir my, vir jou, mag ek aan jou ook oop wees om te luister vir dit wat God wil sê. Nou ons vat die gelykenis van die saaiers. Ons kyk nou die diepte na Ons moet sta help om te luister want God praat in ons lewe hy aan praat en hy en hy wil praat in jou lewe ook. Ons kyk uit die verskillende vertalings, ag nie vertalings nie, die verskillende weergawe van die evangelies ook wat ons net help om om beter te luister natuurlik wat God sê. Ons het gekyk na Matteus en Lukas en vandag kyk ons na Markus en hoe hy ons help om te kyk na die hoe lyk vrugbare grond. Heel weer kyk ons na die vrugbare grond se kant ook. En uit Markus se perspektief vandag, sal iets wat weer eens mooi uitstaan. Kom ons lees saam Markus 4 vers 8. Dit sê die ander saad het in goeie grond geval en het dit opgekom, gegroei en 'n oes gelewer, party 30voudig gedra, ander 60 en nog ander 100voudig. Dan en en dan sê hy waar Jesus verduidelik, Markus 4 vers 20, dan is daar die mense by wie daar soos op goeie grond gesaai is wat die woord hoor en aanvaar en vrug voortbring party 30 party 60 en party 100voudig nou iets vandag uit Markus se gedeelte uit wat vir my uitstaan is die 30 60 en 100voudig En ek weet dit word en van die ander evangelies ook net genoem, maar ek weet nie of wel ooit op 'n plaas was waar dit oestyd was nie, waar dit 'n suksesvolle oes was, die opgewondenheid en excitement amper in en rondom dit en hoe mooi dit is as die lande staan en en alles is reg om geoes te word. Dit is eintlik so 'n mooi tyd en en 'n glorious tyd as mense dit in soveel woorde wil sê, 'n oestyd. En en wat toe by my opkom is is presies dit is As die Here kommunikeer in my en jou lewe, moet daar vrug op dit wees. Ek en jy moet oop wees, ek en jy moet so ontvanklik wees dat dit wat hy sê vrug dra en dat mense die vrug kan pluk en vrug kan geniet ook natuurlik daarvan. Ons sien dit in en deur Jesus se lewe. Jesus het 'n lewe geleef wat wat soveel oes opgelewer het, soveel vrug opgelewer het en, en wat my net uitgedaag het en vandag vir jou miskien ook. Is dit wat God kommunikeer? Is dit besig om vrug op te lewer in jou lewe? is die vrug sigbaar in ons lewens vir dit wat God kommunikeer. En nie net enige vrug nie, ek dink iets wat ons help om te sien hoe lyk like hierdie vrug? Is die vrug van die Gees? Galasiërs 5:22 sê die vrug van die Gees daartoeenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dien sulke dinge die wet niks nie. Nou hier's presies eintlik half net 'n aanduiding is hierdie goed sigbaar in ons lewe. En hierdie goed gaan alleenlik sigbaar wees as ek en jy goeie grond is en ontvang dit wat God kommunikeer. So vandag die vraag vir my en jou miskien is: Hoe lyk die vrug van dit wat God kommunikeer in jou lewe? Sien jy die vrug? Beleef ons die vrug? Geniet jou familie, jou man, jou vrou, jou kinders die vrug van dit wat God kommunikeer in jou? Of is daar nie oes om te geniet nie? Ek dink God kommunikeer nie net vir dit nie, nie net maar net sommer nie. Ek dink God se kommunikasie is juis dat dit moet vrug oplewer en dat dit moet bydra lewer in ons lewe ook. So vandag, die uitdaging miskien vir jou is my ja, eie lewe tyd val leer miskien om te sê Here mag mag dit wat u sê mag dit in my lewe vrug oplewer dat ek en ander mense dit kan geniet en voordeel uit kan trek. Kom ons bid saam. Here ek sê vir dankie net vandag vir hierdie wonderlike dag wat ons het, wat ons kan geniet en Here dat u so teenwoordig is in ons lewe ook. Vader ek bid dat dit wat u kommunikeer, dit wat u sê in ons lewe nie verniet sal wees nie, maar dat elke liewe persoon van ons sal luister en ontvanklik sal wees vir dit wat u wil sê. Dat ons daarmee sal voeker en Here dat dit sal vrug dra in ons lewe. Here my gebed is dat hierdie vrug 'n oes sal oplewer en en dat mense en en ek en elke persoon wat dit dit, dit kan geniet, Here, dit sal geniet. Here dankie dat uh dit wat u kommunikeer nie van nut sal wees of kan wees nie. Here ek sê vir u so dankie dat u so teenwoordig is en aanhou spreek. Here help ons dat dit nie van nut sal wees nie. Help ons dat dit sal vrug aanhou oplewer help ons dat die oes 3060 honderdvoudig sal wees in ons lewe ook. Dis ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam ingeskakel en geluister het. Ek bid dat jy 'n lekker donderdag sal geniet. Môre is dan al Vrydag. Tot dan. Sien jou.